Ik is hier als gast van Etienne. Etienne heeft gezegd, ik zal komen om kijken wat gebeurt hier bij Skouderskiep. Ik zelf kom van het platteland af, ons is nu zo'n jaar in Pretoria, ons bly daar Olgers in 'n woonstelletjie. My stokperdjie is uitwerk. Ek het baie gedoen as besigheid en meer later as 'n stokperd. Het probleem is nou my hele werksmink is by my seun in Bloemfontein. Ek kan baie min doen, maar ek het nou hier aangesluit as 'n uitwerkvereniging. En daar staan so 'n paar voorbeelde van draaiwerk wat ek graag doen. So op die oomblik probeer ek die draaiwerk doen. Enige houtwerk, sodat ek nou nog kan doen met die beperkte gereedskap wat ek doen. Baie dankie.